Die graad 1s wat 12 jaar gelede 'n tassie gekry het deur die skooltassie projek, is nou almal op pad matriek toe volgende jaar. En weet jy wat, dit was dalk nie eers moontlik vir hulle om matriek te haal as dit nie vir daai tassie was 12 jaar terug nie. So kom ons vat hande en kom ons maak 'n verskil. SMS nou tassie na 38969.